Pieter, baie dankie. Wie van julle onthou vir Pieter? Ek glo almal, yes. Nou toe Pieter, hy het nou vir my 'n wonderlike ding gesê. Weet julle wat het hy gesê? Hy het gesê as hy in Vryburg sou gebly het, sou hy baie saam met ons gekuier het. So sê ek, man, jy maak my dag. So, ons waardeer jou en dankie. Yes, maar ek gee vir jou oor en ons vertrou hom en alles. En ons, daar is die Here dankbaar dat ons dieselfde hart kan hê. Amen. Ek gaan Baie dankie Etienne. Dit is my wonderlik om vandag saam met my seun te bedien. Saam met Neil. Toe ek jong was, waar ek gesing het, toe gaan ek na afrigter toe sê hy vir my, jong, jy moet net leer om jou stem te gooi. Ek sê, wat bedoel jy? Hy sê, nie, gooi hom heeltemal weg, want jy kan nie sing nie. So, ja, dis ook om ek 'n sielkundige geword het, my selfbeeld was gekrok gewees. Ek is al nie 'n professor in sielkunde nie, ek is professor in teologie. Maar dit sê boggerol, dat Jesus nie 'n titel gehad nie. Ja? Titel sê niks. Ouens, vandag se aanbieding is meer 'n teaching as 'n preek. Jy weet, ons glo aan bekering en heiligmaking. Justification en sanctification. Justification, ek kom tot bekering, my paspoort is gestempel hemel toe. Maar dan moet ook groei plaasvind, heiligmaking. Ek kan nie net hier en daar 'n versie lees om het goed te voel en dink ek blaf die Here nie. Nou, heiligmaking gaan oor lering, om bietjie te groei in die gees, en ek hoop, ons kan vandag iets daarvan sien. Ons gaan kyk, ek wil net ietsie lees vir julle, voor ons begin. Hier in Lukas 1, skryf Lukas die dokter, hy sê, hooggeagte Theophilus, daar is baie, nie net een nie, baie wat onderneem het, om te verhaal te skrywe, van die dinge wat onder ons gebeur het. Ne? Hulle het dit opgeteken, soos dit aan ons oorgelewer het, is, deur mense wat van die begin af ooggetuienis en dienaars van die woord was. So dit is nie net Lukas, Matteus, Markus wat geskryf het, daar was baie wat geskryf het, oor die dinge wat gebeur het, terwyl die mense nog daar gelewe het. Dan 'n tweede dingetjie net vir interessantheid. Hy skryf hierso in Lukas 3, luister mooi, dit was in die 15de regeringsjaar van keiser Tiberius. Pontius Pilatus was gouverneur in Judea en Herodes heerser van Galilea. Sy broer Philippus was heerser van Iturea en Trachonitis en Lysanias heerser van Abilene. Annas en Caiaphas was die hoëpriesters. Nou kan julle vir my sê, maar okay, so what? Maar as vir Lukas hier sê, fact check my. Kyk of die feite, ek noem het vir julle, gaan kyk julle historie, julle wat nou lewe, gaan kyk bietjie, gaan doen navorsing. Met ander woorde, hy wil sê, man, ek skryf hier feite. Dis nie uit my duim gesuig nie. Ek noem vir julle hierdie goed, want julle kan dit gaan check. Okay, nou, ons gaan vandag bietjie kyk na die riglyne vir die lees en verstaan van die 4 evangelies. En daar's fancy woorde. Ons kan maar die goed opsit daar so asseblief. Ek het drukstukke uitgedeel, ek dink nie almal het gekry nie, want ek weet, kom so baie mense, dit is vakansie. Partykeer is vakansie, en die kerk ook vakansie, ne? Dit gaan oor hermeneutika, gaan oor die ontginning en verstaan van die Bybel, die studie van die interpretasie van tekste, en eksegese gaan oor die kritiese interpretasie en ontleding van tekste, binne die historiese werklikhede waarin het plaasgevind het. Maar goed, dis maar net fancy woorde. Nou, ooggetuie van wat gebeur het, en ons gaan kyk na die 4 evangelies.
En daar is dikwels al verskille en dan sal ooreenkomste en seker goed wat sommige sê wat ander nie sê nie. En dit is om na 'n motorongeluk te kyk en daar's 5 mense wat rondom staan. Nou kom die polisie en hulle wil nou verslag gee van hulle. Nou die een wat daar staan gaan ander goed sien as die ou wat hier staan. Soos die diamant wat 16 fasette het en nou wat 'n faset jy na kyk. So ons moet dit in gedagte hou. Die Bybel bestaan uit 66 boeke, 39 in die Ou Testament en 27 in die Nuwe Testament. Die Rooms-Katolieke Bybel het 73 boeke. Nou die Nuwe Testament bestaan uit 5 historiese boeke, die 4 evangelies en Handelinge, en dan is daar 21 briewe, 14 van Paulus, en ek dink Hebreërs kan ons maar sê daarby kom, en dan 7 ander briewe en dan Openbaring. En dan is daar ook 6 briewe van Jesus, nou, wie het geweet? 7 briewe van Jesus. Hulle het al raak gelees. Hulle moes het raak gelees het. Openbaring. Kyk bietjie wat skryf Openbaring. Hy sê, hierdie is die openbaring van Jesus Christus soos aan Johannes oorgelewer. Dis nie Openbaring van Johannes nie. Jesus Christus. En dan sê hy, skryf van die gemeente van Laodicea. Skryf van die gemeente. Dit is 7 briewe van Jesus, maar dit is 'n bietjie julle te terg. Maar gaan kyk bietjie. Openbaring is wat Johannes geskryf het, wat hy van Jesus gehoor het. Goed. Nou die Ou Testament is gebeure oor duisende jare geskryf en die Nuwe Testament is net oor een leeftyd geskryf. Belangrik. Nou, die tweede skyfie asseblief. Die 4 evangelies begelei ons om die Bybel in totaliteit te verstaan. Van Genesis tot Openbaring. Dit is 'n brug van Genesis tot Openbaring. Chuck Missler het altyd gesê, the Old Testament is in the New Testament revealed, and the New Testament is in the Old Testament concealed. Ja, hulle vul mekaar so aan. Jesus vervul al die Ou Testamentiese profetiese voorspellings ten volle in die 4 evangelies. Ek het dokumentasie vir julle ook gee, die heel laaste stuk wys, wat gaan bietjie oor Jesus, die voorspellings, daar's meer as 300 voorspellings oor Jesus, 48 baie spesifieke voorspellings. Nou die ou skryf daar, julle sal heel agter sien, net om 17 van hulle waar te maak, is eintlik statisties onmoontlik. Julle sal sien daar 1 tot 480 biljoen, 2 triljoen, dit is eintlik onmoontlik, en hy het al 48 spesifiekes nagemaak. Goed, Jesus sê self in Matteus 5 vers 17 tot 20, moenie eers daaraan dink dat ek gekom het om die wet of profete af te skaf nie. Ek het gekom hulle af te skaf nie, ek het gekom om hulle te vervul. In Lukas 24 vers 13 tot 35 na sy opstanding, toe loop hy met die Emmausgangers, Jesus, hy het hom nie herken nie. En hy verwys na die skrif. Watter skrif, ouens? Die Ou Testament. Nuwe Testament, daai het bestaan nie. En hy verduidelik uit die Ou Testament, nee, Jesaja 53 en so meer, dat hy die Messias is. Hy verduidelik, hy vat die Bybel, die Ou Testament, verduidelik hulle, kyk hier, ek het daai goed vervul. En toe hy alslaag gepraat het, toe herken hulle hom, toe gaan hulle oë oop. So, hy het dit so gebruik. Kom ons kyk na die volgende skyfie. Die kern van die evangelies wys heen na 'n nuwe Bybelse teologie. In steede daarvan om die verskille in die evangelies te beklemtoon en op te fokus, kan 'n nuwe perspektief verkry word deur op die doen en late van Jesus Christus te fokus, soos hy dit aan ons bekend gestel het. This means starting from the main ideas, concepts, and emphasis of the Gospels, and of course of Jesus Christ as well, as we foray into the rest of the Bible to understand theological constructs and concepts. Beginning from the Gospels, we should read outwardly in both directions toward the Old Testament scriptures and the rest of the New, seeking
Intercanonical Connections Guided by the Gospels. Nou die volgende skyfie as julle nou sien, ek het so 'n voorstelling gemaak, né? Daai sirkels, wat jy begin by die individuele verhaal binne bepaalde optredes en gebeure, dan is daar siklusse wat in daai tyd plaasgevind het, dan is daar sekere letterkundige strukture wat die teoloog na kyk, dan die spesifieke evangeliese verhaal en dan die kerkregtelike verhaal. Want mens kan deur sekere versies te nitpiek, kan jy enige iets bewys. As meer as 47,000 Christelike denominasies in die wêreld, né? Anglikane, Lutherane, Presbyteriane, Indiane, jy weet daar's, okay. Nou, almal uit die Bybel, almal glo hulle is reg. Maar 'n mens moet in konteks daarna kyk, dit is die belangrike ding. Pennington sê daaronder, any particular story in the gospel sits in a storyline that ranges from its immediate context to broader literacy structures to the whole book of which it is part, as well as its place in the canon of scripture itself. Goed, die volgende skyfie. Ek sê die 4 evangelies lê in geheel 'n spesifieke teologiese fokus op die Bybel, op die Ou en die Nuwe Testament, wat dan die leser se begrip daarvan bepaal. Dit impliseer dat die kern van die Bybelse boodskap is dat Jesus die Seun van God is, nommer 1. Nommer 2, sy bediening op aarde. Nommer 3, sy sterwe aan die kruis in ons plek vir ons sonde. Nommer 4, sy opstanding uit die dood. Nommer 5, die opvaring na die hemel. En nommer 6, dat hy weer sal kom. Dis waarna die hele Bybel verwys. En ons moet dit in oog hou. Maak nie saak hoe en wat ons lees nie. Goed. Dan, die 4 evangelies gee duideliker leiding vir disippelskap. Duidelike riglyne oor wat dit beteken as mens besluit om Jesus te volg. Die implikasies wat dit behels en hoe om hom te volg word weergegee en beskryf. Beide bekering en heiligmaking. Ek sê altyd baie keer van my pasiënte dat kennis plus insig in die kennis lei tot wysheid. Nou, kennis, ek kan boeke kennis hê, die Bybel lees, ander boeke bylees, maar dan moet ek daai insig kry. En dit lei tot wysheid. Ek moes later die dingetjie bietjie verander. En party van my kollegas by die universiteit het baie grade met die persoonlikheid van 'n dooie lampaal. Jy sien, Dawid was nie 'n professor nie, hy was 'n skaapwagter, maar gaan lees hy Psalms, hy was 'n wyse man. Die disippels was vissermanne. Nou sien, die Universiteit van Galilea toe gaan die 12 top professors gekies vir sy disippels, of die sakekamer van Jerusalem, en die 12 top sakemanne gekies. Hy het gewone vissermanne gekies, die hele kerk op hulle gebou. Doen julle self 'n guns, en doen, ek is nou ernstig, gaan werk weer deur, ek het nou die afgelope ruk daardeur weer deur Handelinge. En kyk jy hoe daai apostels, die disippels, geseën is, gebless is deur die Heilige Gees, na die uitstorting van die Heilige Gees. As Petrus se skade weer op iemand val, dan word hulle gesond. Die ongelooflike krag van die Heilige Gees, en ons het dit nog steeds, ons het net nou gebid vir iemand, ne? Goed, volgende skyfie. Die 4 evangelies dien as 'n bevestiging van die Oud-testamentiese profesie oor Jesus se koms, lewe en sterwe. Kyk mooi, daar is 8.362 voorspellings in die Ou Testament, met 1.817 baie spesifieke voorspellings oor 737 spesifieke gebeure. Meer as 300 profesieë in die Ou Testament oor Jesus wat sal kom, 48 baie spesifiek oor sy lewe, dood en opstanding. Dit kan jy nou dan gaan kyk in die laaste deel van hierdie dokument. Al die profesieë is oor 'n tydperk van 1100 jaar voorspel en het 400 jaar voor Jesus se geboorte opgehou. 400 jaar, ons is nog nie 400 jaar in Suid-Afrika van dit van Riebeekie aangekom het nie. Als het waar geword.
Wie was die laaste profeet? Dis die laaste profetiese boek in die Bybel. Maleagi. 100% verkeerd. Die laaste profeet was eintlik Johannes, né? Johannes slaan die brug eintlik van die Ou na die Nuwe Testament. Hy was die laaste profeet. Ek terg julle sommer 'n bietjie, moenie worry nie. Okay? Goed. Die ensiklopedie van Bible Prophecy, kan julle 'n bietjie gaan kyk om dit te bevestig, en dan verwys ek na Jesus the Great Debate heel agter in julle dokumente. Kom ons kyk na die 4 evangelies. Pennington skryf, our canonical gospel are the theological, historical and etiological, virtue forming, die waarde bevestiging, biographical narratives, stories that retell the story and proclaim the significance of Jesus Christ, who through the power of the Holy Spirit is the restorer of God's reign. Ouens, die Bybel gaan net oor een ding. Net een ding. Jesus Christus, Jesus Christus. Dis waaroor die Bybel gaan. Ek het 'n paar boeke daar wat gaan Jesus in every book of the Old Testament. Daar's 'n ander wat skryf Jesus in every page of the Old Testament. Nou kom ons kyk bietjie na die verskille van die 4 evangelies. Licona skryf in 'n boek, Why are there differences in the Gospels? Dis so 'n dik boek. Het gaan ook oor die ooreenkomste. Hy sê, critics of a cynical type have often appealed to gospel differences as a mean for not making seriously what they report. History writing has much depth. What our study reveals is that there are many things that can be and are going on in the text. The crude thing, die lelike ding of die net oorsigtelike ding om te sê, is that we have contradictions, since a difference is not necessarily a contradiction. A critic may dispute theism, godsdienst, or contend that the Gospels do not represent an accurate representation of Jesus' teaching and deeds. These issues are important objections to consider and are subject matters in discussions related to philosophy and the historical Jesus. However, if our assessment in this volume are correct, en ouens, dis baie deeglike navorsing, appealing to gospel differences as a reason for dismissing the general historical accuracy of what they report should be abandoned. Daar's baie oor die Alexander die Grote geskryf van sy historiese goed, eers 500 jaar na sy dood gekry. En niemand twyfel daaraan nie, né? Maar hulle wil altyd die Bybel uit mekaar uittrek. Die Koran sê, die Koran het uit die hemel uitgeval. En ja, maar die Bybel is baie akkuraat. Kom ons kyk bietjie, wanneer is die 4 evangelies geskryf? Die volgende skyfie. Nou, daar sekere goed wat nogal belangrik is, wat nie in die Bybel vernoem word nie. En ek gaan nou sê, hoekom is dit belangrik? Byvoorbeeld, Nero se vervolging van die Christen, dit is 64 na Christus. Hy het Christene gekruisig en so op pale gesit en aan die brand gesteek in die aand in Rome dat hulle kan lig gee, né? Die teregstelling van Judas, dis James, Jesus se broer, wat die leier van die kerk in Jerusalem was. Gaan lees bietjie Handelinge. Dis 62 na Christus, en ouens, na Christus beteken na sy geboorte. En Jesus is min of meer 33 jaar oud geword. So dit is 30 jaar na sy geboorte. Dan die ouens wat het nog gelewe wat hom gesien het en wonderwerke gesien het, né? Die Joodse opstand teen die Romeine, dis 66 na Christus. Dit word nie in die Bybel genoem nie. En die verwoesting van Jerusalem 70 na Christus, wat Jesus self geprofeteer het, né? Nou een van daai goed is in die Bybel genoem. Hoekom ek dit sê, daai goed is so prominent, dat het sou in die Bybel genoem gewees het.
En dan interessant, die Magdalene Papyrus. Dit is 'n segment van die Matteus Evangelie, 26 vers 32 en 31, wat gedateer as geskryf is 64 na Christus. Dr. Karsten Thiede het in 1994 deur middel van 'n lasermikroskoop daai stukke vergelyk met 4 ander manuskripte as deel van die oorspronklike Matteus Evangelie, en hy vind dit of 'n direkte kopie toe Matteus geskryf is en die apostels nog gelewe het. Ek as julle 'n bietjie Chuck Missler se teachings gaan kyk en Lee Strobel skryf wonderlik Case for Christ, The Case for Grace en so meer. Gaan kry van sy boeke, want hy was 'n joernalis, 'n pryswennende joernalis, en sy vrou het op bekering gekom en hy het toe gesê, maar ek gaan navorsing doen om te bewys dat hierdie Jesus storie sommer net nonsens is. En hoe meer navorsing het hy gedoen het, meer het hy tot bekering gekom. En al hierdie feite, die mense sê dit, is dit waar, dan gaan praat hy met top ouens wat navorsing doen. Dis kostelike boeke, as jy wil fact check, is dit waar? Case for Grace, Case for Heaven, A Case for Christ. Gaan kyk bietjie. Nou kom ons by die hoogtepunt. Die samestelling van die 4 evangelies. Nou let bietjie op die kundige samestelling. Vir wie is die evangelies geskryf? Onthou ouens, daai evangelies is nie geskryf met die idee dat die evangelies gaan in die Bybel kom nie. Die Bybel het nie daai tyd bestaan nie. Net die Ou Testament het bestaan met die Torah en so meer. En die Bybel is, ons sal net daarna kyk bietjie later, saamgestel. Matteus was 'n Jood. Hy was 'n Leviet. En hy stel Jesus bekend as die Messias van Israel. Matteus was 'n tollenaar. So hy moes seker 'n shorthand geken het, want hy het als deeglik neergeskryf. Kyk bietjie The Chosen. So sien nou Matteus skryf die hele tyd neer. Markus is eintlik die Petrus se evangelie. Onthou, Petrus was ongeletterd. Daai tyd kon nie baie mense lees of skryf nie. En dit is gedikteer aan wat Markus geskryf het. Hy stel Jesus bekend as die lydende diensknegt. Dis ook die kortste evangelie, want Petrus was 'n redelike reguit mens. Hy het meestal sy mond oopgemaak om voete te verwissel. Nee, hy is 'n haastige ou gewees, né? Lukas is die dokter. Hy stel Jesus bekend as die seun van die mens. Dis ook die langste evangelie. As meer as 20 wonderwerke, waarvan 7 uniek is tot Lukas, né? Daar is meer as 23 gelykenisse in Lukas. 18 is baie uniek tot Lukas. Hy is baie autentiek in sy boek, veral oor Jesus se genesings, want hy was 'n dokter. Hy het navorsing gedoen. Lukas 1 en Lukas 2, dis Handelinge. Het hy geskryf van sy vriend Theophilus. Né? Sê maar ek wil jou detail gee. Hy is detail, né? Hierdie seun van my, toe hy geswat het, hy als geken het, en hom ons doodgeleer. Maar kyk detail. Ek wil nie aan 'n dokter toe gaan wat 50% gemiddeld het nie. Jy weet, want 'n dokter wat so gemiddeld het, begrawe sy foute, letterlik. Ja, so. Nommer 2, kom ons kyk na die genealogie van Jesus. Matteus was 'n Jood, en hy begin sy genealogie by Abraham. Okay? Hy beskryf die wettiese stamboom van Jesus. Julle weet hoekom Jesus nie in Bethlehem in die Vrystaat gebore is nie, nee, want hulle kon nie 3 wyse manne in die Vrystaat kry nie. Markus is die enigste evangelie wat nie die genealogie van Jesus het nie, want hy word as 'n diensknegt voorgestel. Hoekom gaan 'n diensknegt nou, hoekom dan sê die genealogie nie belangrik nie. Lukas die dokter, sy genealogie begin by Adam, want hy kyk detail. Want hy fokus verkeerd gespel, op Jesus as die seun van die mens. Jesus was die tweede Adam.
Adam het droog gemaak en hulle het gesien, hy en Eva het gesien, hulle is naak en toe maak hulle van vyeblare vir hulle klere wat eintlik nie sou gehou het nie, is iets van die tydelike oplossing van die mens en God het van hulle velle gebruik om hulle klere te maak. Aan die ander woorde, bloed het gevloei. Onskuldige bokkie moes geslag geword het om hulle naaktheid te bedek. Levitikus 17:11 sê die lewe sit in die bloed, né? Dis hoekom die Israeliete nie mag vleis eet wat bloed in het. Die bloed moet gedreineer wees. En dis hoekom Kain vir Abel doodgemaak het, want Abel het 'n bloedoffer gebring, wat heen wys na die bloedoffer van die Ou Testament. Here, soos hierdie lammetjie se bloed sy lewe uit hom uitloop, moet dit eintlik my bloed wees. Tot die bloed van Jesus aan die kruis. Nie dat hy gekruisig is nie, die feit dat sy bloed gevloei het en hy kon op 'n ander manier ook doodgegaan het. En wat het hulle gedoen toe aan die kruis hang? Gedobbel oor sy onderkleed. Hy het eintlik kaal in die kruis hang, die finale vernedering. Ja. So kyk die ironie. Die sondelose God aanvanklik by Adam en Eva bedek die naaktheid van die sondige mens en later die sondige mens ontbloot die naaktheid van die sondelose God. Ja, mense. Johannes se genealogie bestaan net uit die eerste 3 verse van die evangelie. Hy skryf, Jesus is die een wat was, wat is, en wat kom, en wat altyd sal wees. Ne? Jesus is God se woord op die planeet. As 2 Timoteus 3:16 skryf, die volle woord is deur God ingegee tot vermaning en lering, dan praat hy nie van die Bybel nie, hy praat van die Ou Testament, want daarin kan jy ook Jesus vind. Dis hoekom Paulus dit geskryf het. Die volgende skryf, die kenmerke van die evangelie. Matteus beklemtoon wat Jesus gesê het, verbatim. Want in sy nering as tollenaar moes Matteus detail aantekeninge maak. Markus, wat deur Petrus gedikteer is, beklemtoon wat Jesus gedoen het, want Petrus is 'n man van aksie. Lukas, die dokter, beklemtoon wat Jesus gevoel het, sy menslikheid. Jy kyk dan sy verhale van Jesus, né? Die verlore seun in Lukas 15, Lukas 10 vanaf 25, die verhaal van die barmhartige Samaritaan, né? Daar's baie passie en emosie in sy vertellings van sy gelykenisse. Johannes beklemtoon wie Jesus is. Ekskuus tog. In Johannes 20 sê hierdie wondertekens is beskrywe sodat julle kan glo dat Jesus Christus is die seun van God. Nou, aan wie is die 4 evangelies geskryf? Matteus het vir die Jode geskryf. Daai Jode wat nie wou glo nie, want hulle hou vas aan die Ou Testament en hulle sê, man, Jesus moet, jy weet, hy kom as 'n groot koning wat ons gaan vrymaak van die Romeine en so meer. Ne? Die enigste plek waar Jesus gesê het, wat hy toegelaat het dat hom eer, is 'n rukkie voor sy dood op die donkie gesit het en hy ingegaan het die mense om met palmtakke toe gewaai het. En toe sê hulle vir my, Fariseërs sê my, hoe kan jy laat hierdie mense sê jy is die koning? Sê wel is, hulle het nie gaan sê nie, gaan die klipper dit uitroep. Maar voorheen het hy hulle altyd gekeer om nie te sê, my tyd is nog nie reg, my tyd is nog nie reg, maar nie nou dit sê nie. Markus het vir die Romeine geskryf, né? Lukas het vir die Grieke geskryf, alhoewel hy sy briewe, Lukas en Handelinge rig aan Theophilus. En Johannes het vir die kerk geskryf. Jy kan ook kyk na Openbaring. Markus en Lukas se evangelies is eintlik gerig aan die heidene van daardie tyd, die Romeine en die Grieke. Die volgende skryf, die eerste wonderwerke beklemtoon ook aan wie die evangelies gerig is. Dat die Jode die Ou Testament gehad, en die Grieke en die Romeine, is geskryf vir die heidene. Dis eers in Handelinge 11:26, in Antiochië, waar
wat die volgelinge van Christus die eerste keer Christene genoem is. Gaan lees bietjie daar, Handelinge 11:26. Die eerste wonderwerke Matteus was baie Joods. 'n Melaatse wat genees is, wat Jesus genees het, want melaatsheid was daai tyd vir Jode 'n teken van sonde. Dit is so gedink. En toe hom gesond gemaak, sê, gaan na die hoëpriester toe. Jesus wil sê, gaan na die hoëpriester toe, laat hy jou rein verklaar. In beide Markus en Lukas, wat vir die heidene van die tyd geskryf het, was die eerste wonderwerke wat beskryf is, dat Jesus duiwels uitgedryf het. Want die heidene het geglo, jong, hier is bose magte, en hierdie goeders goed bestaan, ja, hy wil hulle bewys, ek het mag oor die bose. Jesus het gesê, ek het mag oor die dood, hy het Lazarus en ander mense genees. Ek het mag oor die natuur, hy het vir die storm gesê, word stil. Johannes se evangelie beskryf die water wat in wyn verander is, as die eerste wonderwerk. Jesus het die water gebruik wat die Jode vir hulle reiniging gebruik het, daai tyd. Deur die wonderwerk het Jesus gewys dat hy ook Heer van die Torah is, die eerste 5 boeke van die Bybel, die fondasie van Judaïsme. Dan interessant, die 4 gerubs, of die hemelse wesens in die 4 evangelies, die simbole van elke evangelie word afgelei van Esegiel se visie. Jy sien Esegiel 1 van vers 4 tot 28, en wat in Openbaring beskryf is, Openbaring 4 vers 6 tot 8. Ek het agter in die dokument, is daar sketse van die 4 gerubs. Matteus word versimboliseer deur die man met vlerke, wat dui op Jesus, die Messiaanse koning, wat die Ou Testamentiese profesie vervul het. Markus word versimboliseer as die leeu met vlerke, wat Jesus voorstel as die lydende diensknegt van God. En Lukas word voorgestel as die gevlerkte bul, wat Jesus as die liefdevolle verlosser vir die mense voorstel. En Johannes word deur 'n arend voorgestel wat Jesus se heiligheid vanuit 'n teologiese perspektief beskryf en beklemtoon. Jesus as die heilige van God. En dan laastens, hoe eindig die 4 evangelies? Matteus eindig op 'n tipiese Joodse manier met Jesus se opstanding. Dat die Fariseërs het geglo in lewe na die dood, die Sadduseërs het nie na die lewe na die dood geglo nie. That's why they are sad, you see. Sadduseërs. Lukas eindig met Jesus se hemelvaart en die belofte van sy wederkoms. En berei die weg voor vir Lukas 2 Handelinge, die uitstorting van die Heilige Gees. Jy kan eintlik daai 2 boeke so aanlees, aan een. Johannes eindig met Jesus se opdrag aan Petrus. Dit is interessant, sy opdrag aan Petrus. Onthou, Petrus het Jesus 3 keer verraai. En toe kraan die haai. Toe kraai die haan. Is julle nog wakker? En toe het Jesus 3 keer, hy voor sy opvaring na die hemel, vat hy Petrus een kant, sê, Petrus, het jy my lief? En laat my lammers wei, en so meer. Hy het hom 3 keer gevra, het jy my lief, want hy het hom 3 keer verraai. En Petrus hartseer geraak. En toe sê Jesus vir Petrus, die lammers, die kerk, gaan jy lei. Jy wat my verraai het, ek vertrou jou, dat jy die kerk gaan oproep. Dan gaan kyk jy na Petrus, na die uitstorting van die Heilige Gees, daai toespraak van hom. Die mense sê, man, hulle is dronk. Sê nie, is 9 uur die oggend, is nie dronk. Daai selfe Petrus, hierdie voortvarende ou, hierdie egoïstiese ou, daai toespraak van hom is verstommend. En dat hy dan gedoen het in Handelinge, die Heilige Gees deur hom werk, toe Petrus begrawe is, né? So Johannes eindig met Jesus se opdrag aan Petrus en berei die weg voor vir Openbaring, wat hy op die eiland Patmos geskryf het, in opdrag van Jesus, wat verklaar dat Jesus weer sal kom. Goed. En wat ek nou nie daar het vir julle nie, is dan
wat julle agter in die dokument kan kry, net willen saam daar 'n bietjie vinnig deurgaan, dis maar net bietjie ekstra materiaal, oor die ontstaan van die Ou Testament, julle kan dit gaan lees, en dan die verskillende konsilies wat daar was, die konsilie van Nicea in 325 na Christus, hulle sê die Bybel is daar saamgestel, hy is nie heeltemal waar nie, hulle daar besluit, is Jesus Christus regtig die seun van God, bestaan die 3 evangelie, en watter boeke moet ons in op ag gee. Dan is die konsilie van Laodicea, is maar kerkvergaderings, die konsilie van Hippo, daar was twee konsilies in Nicea, van Kartage, en dan kan jy gaan kyk hoe dit ontwikkel het, die protestantse reformatie, en die konsilie van Trent, in 1545, dit is 1500 na Christus, dis nadat Luther gesê het, maar jy kan gered word deur genade, nie deur werke alleen nie. En daar die protestante Bybel eintlik begin integreer raak, soos ons hom ken. 66 boeke in die Rooms-Katholieke Bybel, het 46 Oud-testamentiese boeke, en ons het net 39. En dan waarom die protestante die huidige formaat gebruik. En dan het ek ook daar 'n bietjie uitgebrei oor wat ek net nou gesê het, julle kan bietjie daarna gaan kyk, oor die evangelies, en daar's differences and similarities, julle kan daar gaan kyk, en comparing the four gospels, en dan is daar hemelse figure daar, wat ek vir julle daar gegee het, en dan, julle agter die boek van Grant Jeffrey, wat hy sê daar's meer as 300 profesieë in die Ou Testament, oor Jesus wat sal kom, 48 baie profesieë, spesifieke profesieë, en dit het oor 1100 jaar plaasgevind. Ouwens, dit is nog wel 'n lang tyd, en 400 voor Christus het dit geëindig, en hy het allemaal waargemaak. Nou, hy verduidelik, as julle die res gaan lees, hy verduidelik die profesie, waar dit staan in die Ou Testament, en waar dit dan vervul is. Gaan kyk maar. Maar hy verduidelik net 17 dae. Nou, om net 17 van hulle waar te maak, as julle op bladsy 239 in julle dokument onder, staan daar 239, gaan kyk, so onderaan, dan staan daar, dis 1 kans in 480 biljoen maal 2 biljoen maal 2 triljoen. Nee, dis 1 kans in 480 en daai klomp nulle. Dis hoeveel Trump verdien in 'n jaar. Okay. Goed. So, vandag het ek probeer om bietjie lering te gee. Dit sal goed wees, dink ek, so bietjie by die huis deur dit gaan, plaas dinge bietjie in perspektief, en as jy dan in die Bybel lees, veral die Nuwe Testament, dan kry mens bietjie meer konteks. Maar my hartsbegeerte is dat ons moet groei. Jy moet nooit sê, ek is nou tevrede nie. Nou, en dis wat wonderlik is van Christen wees, is die heiligmakingsproses, om meer en meer te ontdek, en te bly groei. Ek glo ons is allemaal bekeer. Ja, dis reg, ons is bekeer. Maar daar is soveel van die Heilige Gees en van Jesus en van God wat ons nog kan leer. En jy gaan dinge ontdek wat jy nooit voorheen besef of geweet het nie. Ja. As jy gaan kyk in Genesis 5, hier uit die blauwtyd is die genealogie van Noag. En Chuck Mister het 'n bietjie navorsing gedoen en sê, maar hoekom is dit daar? En toe kyk hy na die betekenis van elke naam. Ne? Adam beteken mens, en wat Seth beteken dit en dit. En as jy daai gaan lees van Adam tot Noag, aan 1, dan staan daar, the blessed God shall come down, declaring that his death shall bring the despairing rest. En in die genealogie word voorspel in Genesis 5, dat Jesus sal kom. En ek laat my nie vertel dat enige Joodse rabbi dit kon geklik het nie. Maar as jy dit nie weet nie, gaan jy laak lees nie. En daar is ook 'n wonderlike goed in die Bybel,
wat ons moet raak wees. Painin, 'n Russiese matematikus, wiskundige, hy het later in Amerika gaan bly, en hy hele lewe het hy die Bybel bestudeer. En hy verwys jou na die genealogie van Jesus Christus, en hoe die getal 7 daar 'n rol speel. Daar 7 konsonante wat in hulle self kan deel, en vokaal, en gij met julle, dit is ongelooflik. En dan besef jy, die goed is nie toevallig nie. Dit is begelei deur die Heilige Gees. Nou, en as 'n mens bietjie moeite doen, nie net hierdie gewone ou pink boekietjies van teologie gaan lees nie, grawe bietjie in, ek sê nie met 'n teoloog word nie, maar is hierdie ou troostboekietjies, jy weet wat jy kry, en dan sis jy jouself, ag is fyn. Ek sê nie, maar gaan kyk bietjie meer na vleis. Jy weet, gaan kyk na bietjie boeke, Lee Strobel se goed, L-E-E, Strobel. Hulle is by Koem en Swaan. Dis wonderlike boeke, wat enige ou kan lees, en jy sal dit geniet, wat jy sê, maar, en hy challenge, hy sê, ja, maar dit staan in die Bybel, is dit waar, en dit staan, is dit waar, en dit, en dan verduidelik die ouens daar wat kundig is. En is wonderlik, is baie versterkend tot ou se geloof. Goed. Enige vrae? Dan sal Etienne dit beantwoord. Kom ons bid gou saam. Goeie Meester, baie dankie vir die geleentheid om oor U te praat en U lof te kan verkondig in die grootheid van U wat ons nooit werklik sal kon ontgin nie. Maar dankie Vader dat U vir ons nou en dan 'n ligstraal gee van hoe groot U is en wat ons moet besef. En dat ons meer en meer elke dag nader moet groei aan U. Nie vir wat U vir ons kan beteken nie. Nee, vir wat ons vir mense kan beteken en daardeur vir U kan beteken. Ons is op hierdie planeet net vir een rede en dit is om te kyk hoe kan ek 'n verskil maak in my medemense lewe. Ons is nie op hierdie planeet dat ons net gered moet word en nou kan ons maar aankarring en nou het ons weet ons gaan hemel toe nie. Nee. Ons is hier om te dien. How may I serve? En hoe ek 'n dienswillige gees in my kan hê. 'n Ingesteldheid van hoe kan ek help, om net te luister na iemand, om net bietjie raad te gee. En dis wat U vir ons wil hê, dat ons mekaar in liefde moet bedien. En maak in ons die Gees wakker, U Heilige Gees, dat ons ingesteldheid teenoor die wêreld sal verander, om nie ons een kant te hou en te veroordeel nie. U tussen die blindes en die armes het U woord gaan verkondig. En laat ons besef, voor God is ons almal gelyk. Hy het vir ons verskillende talente gegee. Maar ons is voor hom ewe waardig om voor ooit troon te verskyn, of dan onwaardig. Maar ons is op aarde gesteld op plek, rol en status. En dit is kinderagtige goedjies waarmee ons onsself besig hou. U het elkeen van ons lief, en vir elkeen van ons is talente gegee, maar talente om U te dien, nie ons eie egos nie. Ons prys U naam. Amen. Baie dankie. Ag, hy het gevra, julle moet hom 'n groot handeklap gee. Het jy my gevra of ek nie vandag sal bedien nie, want hy en sy vrou gaan op vakansie. En toe ek hom nou ruk terug bel, sê van, hoorie, ek wil net weet, gaan nie iemand wees wat vir my die PowerPoint kan hanteer? Toe sê nie, ons sal daar wees. Sê nee, ek wil jou net fact check, of jy nie gaan nonsens praat nie. Ja, ek wil nou net sê, ons is op vakansie. Nee, ek joke nie. Yes. Nee, baie dankie, Pieter. Nee, ons sou op vakansie gegaan het. But then life happens. So, nee, ag dankie, Pieter. Wie van julle het dit nou, dit is nou iets anders, en dit het my so teruggevat na my jare wat ek in die teologiese klas gesit het,
en geluister het. So baie dankie en dit het nou baie memories teruggebring. So ek wil nou sê, julle hoef my nou nooit weer te bel en te sê, Etienne, ek het gou 'n vraag nie. Hierso is nou baie antwoorde, as jy self studie gaan doen, hier's baie valuable goed is hier, en ek onthou, toe ek eendag, toe die een dosent so gesê het, en dit is hy dik theologiese boek, en hy het gesê, hier's belangrike goed hier binne, toe dink ek, hier moet ek al die belangrike goed is gaan baas raak. Maar geliefdes, ek wil net gou 'n ding saamvat, uit dit wat Pieter nou gelees het, of genoem het, en dit is die Emmausgangers. Nou, julle weet van die Emmausgangers, nou, as julle wonder, wie was die Emmausgangers, dit is na die opstanding van die Here Jesus, Emmaus was 'n dorpie omtrent 8 myl van Jerusalem af gewees. En hulle het die hele gebeure aanskou, hulle het die kruis gesien, die ouens wat in Emmaus gebly het. So dis nou soos die ouens van Stella of van Hartswater of whatever, is bietjie verder nou, maar dit is daai tyd was dit so kort. En toe het toe stap hulle huis toe, na hulle al hierdie gebeure gesien het. En hulle praat oor alles. En die volgende oomblik toe verskyn die Here Jesus by hulle en hy loop saam en hy vra vir hulle, waaroor praat julle? Toe sê hulle, maar het jy nie gesien van Jesus wat gekruisig is nie? Hulle besef nie, hulle praat oor homself nie, en hy vra vir hulle en toe hulle by die straat kom, wat hulle nou moet hulle huis toe gaan, toe wink Jesus en hy skimp so half en hy sê eintlik, wil eintlik hoor of hulle hom nie dalk gaan huis toe nooi nie. En as ons daaraan dink, dan dink ons aan Saggeus, wat die Here gesê het, Saggeus, kom van die boom af, soos wat hy gesê het, toe sy nou klein was, ek wil gaan oudspap eet by jou huis, maar toe sê hy vir Saggeus hierdie woorde, ek wil, maar ek moet vandag in jou huis, want dit is daar in jou huis wat dinge gaan gebeur. Amen. Hulle nooi Jesus toe in, en hulle sit en hulle eet, of hulle gaan nou eet, en ek lees net vir u nou hierdie woorde, in vers 30, Lukas 24, vers 30, en toe hy met hulle aan tafel was, neem hy die brood, en hy dank, en hy breek dit, en gee aan hulle. Nou dit was fisiese brood wat hy gebreek het, maar die symboliek en die krag daarvan, van hom as die manna, as die hemelse brood. Vers 31, toe is hulle oë geopen, en hulle het hom herken, en hy het in hulle gesig verdwyn. Vers 32, en hulle sê vir mekaar, was ons harte nie brandend in ons, toe hy met ons op die pad gepraat het, en vir ons die skrifte uitgelê het nie. En toe hulle in dieselfde uur gegaan, en dit vir almal gaan vertel. Nou geliefdes, die kosbare is, Jesus wil met jou die brood breek. En dit is sulke kosbare goed wat ons ontvang, wat spesiaal is, maar dis daai oomblik, wanneer jy aan tafel gaan sit, om het so uit te druk, en sê, Here, open my oë, soos die Psalm 119 vers 18 sê, Here, open my oë, dat ek kan sien die wonders van u woord. Nou, jare gelede, en is nou hele klompie jare gelede, toe stry ek met iemand, hier in ons dorp in Vryburg. Nou kan jy glo, ek het al met iemand gestry. En ek sê, jy kry nie, dis al so lekker gewees, jougiesip, toe ons kind was, en nou kry jy nie meer jougiesip nie. Sy sê vir my, jy kry nog jougiesip, ek sê, jy kry dit nie meer nie, en sy sê, jy kry, ek sê, ek kry nie. En ek sê toch want wie van julle onthou in my kinderjare, Michael, was daar 'n advertensie op die TV, wat die ou gesê het, ek is so honger, ek lus en drink 'n burger. Kan julle dit onthou, te verduidelik hy van die strooitjie, dan suig hy hierdie boks, jougiesip so in. Kan julle dit onthou? Jessie, het kan, ek wil nou nie my ouderdom hier so, dit was toe julle al uit die huis uit was. Maar in elk geval so, miskien wonder ek oor nou, skielik oor daai advertensie, maar toe was dit oor die energie in jougiesip, en toe praat hy, toe was dit nou jougiesip in hierdie boks, so sy jou melkbokse man, jy het hom so opgemaak en drink jy hom so. Goed, en
toe sê sy, die Sondag by die kerk, toe kom die vrou met 'n yogi sip, en sy sit hom op die kansel vir my neer. Maar toe sê ek my, en toe besef ek het gesoek vir die boksie, stem jy saam? Maar nou sit 'n klompie jare later, en hy's in 'n ander vorm. Nou hierdie ouens, het Jesus nie herken nie, want hy het in 'n ander vorm aan hulle verskyn. Hy's nie nou meer die historiese Jesus nie. Hy's nou die opgestaande, persoonlike Jesus. En dit is wat ek waardeer, wat professor Pieter vir ons kosbaar gemaak het vanoggend. En dit is, geliefdes, wil ek hier sommer challenge, as u die kosbare van die vat en sê, Here, ek wil in my binnekamer gaan, en ek het my toegerus vandag sommer met 'n klomp goeders, en hoe meer jy dit gaan lees en gaan ontdek, gaan die Here Jesus meer en meer vir ons, wil ek sê, verander van die historiese Jesus na die verreëse Jesus. Want hy het die stelling gemaak, kennis, Bybel sê kennis maak opgeblaas, maar wanneer die kennis toegepas word kennis wysheid. En dis wat die skrif sê nie, hy soek 'n slimme nie. God het nie, hy sê nie hy bewonder 'n slim man nie, hy bewonder 'n wyse man. En mag ons verander van kennis van die historiese Jesus na 'n toegepaste Jesus in ons lewens vandag. Amen. Halleluja. My vrou wil net nog 'n laaste ding. Sy het ook teologie geswat. Julle moet dit weet. So, dit was die wyse vrou wat uit die Vrystaat uitgekom het. Dit was een wyse vrou. Nogal naby aan Bethlehem. Klokkelaan. Ek het sommer net deel, ek beleef sommer net in my hart om dit te deel. Ek het in die week 'n ding raak gelees en dit het my so gebless en dit is sommer net 'n kort sinsnede, maar dit het nogal my hart geïmpakteer. Nou praat ons van Jesus en sy disippels. Maar Judas was ook een van Jesus' disippels. Nou sê die stelling, the issue is not closeness. The issue is transformation. En as ons, wanneer ons intrek, jare terug het die Here die ding in Etienne se hart gedrop, every time of intimacy with God has a permanent effect on the rest of your life. Ekskuus vir die Engels, maar die Here het baie met ons in Engels gepraat. Maar die feit is, wanneer ons by die Here intrek, wanneer ons die tools vat wat vir ons gegee is, en ons trek by die Here in, dan is ons nie net naby nie, maar ons word getransformeer. Dan is dit vir ons moontlik om die ander vorm raak te sien, want ons soek nie die boks nie. Ons laat die Here toe om ons, nie net ons geesmens te transformeer nie, maar ook ons uitkyk na goeders te transformeer. Voor my vrou vir ons gaan afsluit, nee? Goed. Wil ek ook net sê, dankie Pieter, dat jy ook vir ons gesê het, dat toe Jesus aarde toe gekom het, het hy nie die high polite gekies om sy 12 disippels te wees nie. Hy het die eenvoudige vissermanne, het jy al gedink aan Petrus wat nie kon lees en skryf nie, dat hy so groot apostel was, waardeur vir wie God Jesus gesê het, jy moet my kerk lei, in die laaste woorde van Johannes. Wow, amen. Vader, dankie dat ons sommer vanoggend ons harte voor U kan bring in soveel eenheid, uit soveel eenvoud. Dankie Vader dat daar soveel diepte in eenvoud lê. En dankie dat ons vanoggend as gemeente, as familie en as onderlinge families hier by mekaar eerstens kan sê, Here, sonder U is ons niks. Soos wat Pieter vanoggend weer gepraat het, het ek net gedink, wow, wie kan die woord saamstel soos wat die woord saamgestel is, as dit nie deur die invloed van die Heilige Gees is nie. Maar dan wil ek dit na myself toe trek en sê, Vader, hoe kan ek dag tot dag leef en van my dag tot dag 'n sukses maak as ek nie by U ingetap is nie? Dis vir my onmoontlik. Dankie Here dat ons vanoggend kan bid.
vir transformasies in ons harte. Ek en Etienne het die ander dag gebid en ons het gebid in ons harte voor U gebring en gesê, Here, U weet ons honger is na 'n groter belewenis en 'n groter beweging van U Heilige Gees onder ons. Maar ek wil dit nie net bid vir wanneer ons as liggaam by mekaar kom nie, Vader. Ons wil dit bid vir huise, soos wat huise hier verteenwoordig sit. Elke huis, dat U, soos wat die evangelies geskryf is op 'n manier, sodat die mense na wie toe dit gerig is, kan verstaan. Dankie dat U met elkeen van ons praat in die taal wat ons verstaan. En daarom wil ek bid, Vader, dat U in elke huis die intrek sal neem in die taal en in die manier wat elke huis sal verstaan. Heilige Gees, ons wil ons harte voor U bring en sê ons honger en ons dors na U. Mag dit wees wanneer ons die woord oopmaak, dat die woord regtig vir ons 'n lewende woord is. Dat daar regtig elke dag vir ons iets niets is. Ek dink aan daardie psalm wat sê, platgeslaan is ek, want ek het vergeet om my brood te eet. Vader, mag ons nooit vergeet om ons brood te eet nie. Wanneer ons bid, soos wat ou Ben laasweek vir ons gebid het, gee ons vandag ons daaglikse brood. Wanneer ons dit bid, Vader, mag ons weet dat dit nie net 'n tradisionele uitdrukking is nie, maar dat dit 'n verwagting is, want as ons sê, mag U met ons ontmoet, dan is dit eintlik hierdie afwagting wat ons uitspreek, en hierdie wete dat U dit wel gaan doen. En daarom sê ons, Here, dankie. Dankie dat ons by U kan intrek. Dankie dat, of ons die notas vat wat Pieter vir ons gegee het, en of ons handelinge lees, wat ons ook al doen, Vader, elke keer wanneer ons by U intrek, wanneer ons die stemme rondom ons stiller maak, en U toelaat om met ons te praat, mag dit wees dat ons harte sal verkook wees en opspring, soos wat Johannes die Doper opgespring het, toe die twee mamas mekaar ontmoet het. Dankie, Here, dat U teenwoordigheid en U leiding vir ons 'n groter realiteit kan wees, as die besig daar buite. En daarom bid ek, Vader, vir soveel wysheid, om die stemme van die besig daar buite uit te doof, om U te hoor vir ons huise, vir ons persoonlik, vir ons besighede, in die hier en die nou, in Jesus naam. En dan wil ek sommer net bid, Vader, dat elkeen wat hier uitstap vanoggend, en ons dink aan ons mensies wat nie hier is nie, mag elke huis bewus wees, soos wat die woord sê in die gebed van Jabes, en in die lewe van Jabes, jy is nou eenmaal die geseënde van die Here, want dit is die Here se begeerte vir jou en jou huis. In Jesus naam. Amen.